Ons gaan vandaag een beetje gesels oor die belangrijkheid daarvan dat daar onderlinge liefde is. Onderlinge liefde tussen die lichaam van Christus zelf. En ons thema is om liefde sonder breken. Om liefde sonder dat ons toelaat dat daar dinge is wat daar die liefde verhinder. Nou kom ons bid saam. Ons Heere, baie dankie dat ons kan weet dat U liefde is. Dat U ons oneindig lief het. U sê dit vir ons en U wys dit vir ons. En ons kom in totale afhankelijkheid voor U staan en vraag dat U iets van die geweldigheid van hierdie liefde en die belangrikheid dat ons mekaar sal lief hê op daardie manier. Dat U daarvan iets sal kom wakker maak in ons harte, op een dieper dimensies waar het nog ooit was. Ons staan in afhankelijkheid. Kom asseblief deur die Gees in. Kom spreek U elke woord, en help ons om elke woord te hoor in die hart. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Ons gaan kyk daar, wat Paulus geskryf het, in Filippense. Hierdie brief het Paulus, in 61 na Christus geskryf, dit was na sy 3 sendingreise, dit was in die tentyde van sy gevangenneming in Rome, in die tronk, en ons kry hierdie brief wat hy skryf van 'n gemeente wat op die stadium goedskiks al so 10 jaar oud was. En ons kry 'n positiewe toon, sy gemeente met wie hy min nodig gehad het om hulle aan te spreek, soos wat ons baie keer in Korinthe gekry het. En in hierdie brief word daar gepraat van die innige verhouding wat hulle met God het. Die belangrikheid van onderlinge eenheid. Daar word gepraat van die vervolging wat beleef word en om vast te staan. Vast te staan teen dwaalleringe en vast te staan in die geloof ten tyde van vervolging. Daar word gepraat van vreugde, liefde, eenheid ensovoorts wat nie bepaal word deur omstandighede nie. Maar deur die een aan wie ons vastgemaak is. Paulus begin hierdie brief deur te sê aan al die heiliges in Christus Jesus. En dan kom hy met 'n ding waarin hy sê, ek dank God vir dit wat in julle aan die gang is, en ek bid. Hy bid byvoorbeeld hierso so dat hy sê, dat God die goeie werk wat hy in julle begin het, dat hy het sal klaarmaak. Hy sê ook hierso, dat ek bid dat julle liefde oorvloedig sal word en sal toeneem in kennis en alle ervaring, om die dinge waarop dit aankom te kan onderskei, so dat julle rein en vir niemand rein kan wees en vir niemand aanstoot nie. Dit gaan daaroor om mekaar opreg lief te hê. So Paulus is besig om te werk na 'n sekere ding. En dan praat hy daaroor dat die lewe is vir hom Christus, die sterwe is vir hom wins. Hy sê hierdie vervolging wat ek beleef, dit pla my nie. Want ek is vasgemaak aan die een wat groter is as die lewe self. Nou ja, dit bring ons dan by Filippense 2. En ons lees saam van vers 1 af. As daar dan enige troos in Christus is, as daar enige vertroosting van die liefde is, as daar enige gemeenskap van die Gees, as daar enige innige tederheid en ontferming is, maak dan my blydskap volkome, deur eensgesind te wees, en dieselfde liefde te hê, een van siel en een van sin. Moenie iets uit selfsug of uit ydele eer doen nie. Maar in nederigheid moet die een die ander een hoër ag as homself. Julle moenie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy, wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in gedaante gevind te word as 'n mens. Hy het homself verneder deur gehoorsaam te word tot in die dood toe, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog
en om een naam gegee wat boe elke naam is, zodat in die naam van Jezus zou buig elke knie van die wat in die hemel, en die wat op die aarde, en die wat onder die aarde is. En elke tong zou bely, dat Jezus Christus die Heere is, tot heerlijkheid van God die Vader. Nou ja, kom ons vat om daar van vers 1 af. Een versie wat amper bykie lomp kan klink, so kom ons werk met hom, want hier is een essentieel belangrike vers ten einde die rest te kan verstaan. Als dat dan enige troos in Christus is, hierdie woord troos in die Grieks, paraklesis, ons herken die woord parakletos, die trooster, die Heilige Geest daarin. Nou hierdie woord paraklesis beteken to comfort, om te troos, om te bemoedig, om op te lig, om te versterk. So hy sê daarmee, daarvan om te lewe, dat jou lewe Christus is en jou sterwe wins, dat jy een sekerheid in hom het, daar is saak van dat jou redding lê in jou eenwees met hom, in jou nuut gemaak wees. Sê, daar is jou troos, daar is jou bemoediging, dis in Christus, en in dit wat hy vir ons kon bewerk het. Ons gaan verder, as daar dan enige vertroosting van die liefde is. Nuwe vertaling lees om enige aansporing van die liefde is. Die sekerheid en die wete dat God jou waarlik lief het. In Johannes 4 vers 8, God is liefde. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wereld gehad. En hy sê, aangezien ons weet dat God ons lief het, aangezien jy weet van hierdie geweldige liefde wat hy vir jou het, ons gaan aan. As daar dan enige gemeenskap van die Gees is, die Heilige Gees, die Parakletos, die trooster, die begeleier, die mentor, wat die pad saam met ons kom stap, wat in ons kom woon, wat God oor ons uitgestort het, vir ons gegee het, hy woon en hy werk in jou, om die beeld van Christus meer en meer in jou te vergesteld. So sê, aangezien Godse Gees teenwoordig is, as dit dan enige tederheid en ontferming is, lees ons verder. Waaroor gaan dit? Het gaan oor die omgee, begrip en sekuriteit wat ons het. Soos wat die kruis ons wys, het God kom belê in ons. Hy het kom gee, hy het nie terughou nie. Daar is vir ons vergifnis, daar is vir ons een veilige plek. My veiligheid, my sekerheid is in hom. En dit wat hy bewerk het aan die kruis. So kom ons parafraseer daar die eerste stukkie, daar die eerste vers, en probeer om vir onszelf makkeliker verstaanbaar stel. Aangezien Jesus Christus dan mos self ons motivering is, en aangezien ons dan mos die sekerheid van Godse liefde het, en aangezien die Heilige Geest dan mos self met ons is, en aangezien daar dan mos vir ons een ware diep omgee en ontferming is, kom jy achter dat elkeen van hierdie sake lê op 'n vlak hoër as ons. So hierdie kom nie uit die self uit nie. Hierdie is nie 'n kwestie van hoor jy is veronderstel om daarom lief te hê op so'n manier nie. Dit werk nie van die mens af nie, dit werk van God af. Kom ons probeer hierdie klein bietjie meer persoonlik stel. Ons lees dieselfde, maar maak hom in jou vas. Aangezien Jesus Christus dan mos self jou motivering is. En aangezien jy mos self die sekerheid van Godse liefde het. En aangezien die Heilige Gees dan mos self in jou is. En aangezien daar dan mos jou vir jou een ware diep omgee en ontferming is. Maar God geef ons sy woord hier met 'n inklusiewe, 'n insluitende meervoud. Want hy is eintlik besig om met sy liggaam te praat, met allemaal wat syne is, en daarom lees ons op die volgende manier, aangezien Jesus Christus dan mos self ons allemaal hier sy motivering en bemoediging is, en aangezien ons allemaal hier dan mos die sekerheid het van Godse liefde, en aangezien die Heilige Gees dan mos self met ons allemaal hier is, en aangezien daar dan mos vir ons allemaal hier een ware diep omgee en ontferming is, een veilige plek by God is.
maak dan my blydskap volkome. Anders gestel, dan sal ek so baie bly wees. Maak dan my blydskap volkome, deur eensgesind te wees. En dieselfde liefde te hê. Nie dieselfde liefde is een langs jou nie. Dieselfde liefde is waarvan jy gepraat word wat God vir ons het. Dieselfde liefde te hê. Een van siel, een van sin. Eensgesind in Christus. Dieselfde liefde is wat hy het. Ons gaan weer 'n bietjie daaroor gesels later. Met een ingesteldheid en een bedoeling. Ons maak deel uit van een liggaam. En dan kom hy met 'n groot uitdaging. Sê, nadat hy hierdie ding gaan vastmaak en gesê het, van waar af werk ons? En gesê het, wat dit dan gaan beteken, kom hy nou by die uitdaging. En hy sê, moenie iets doen, vers 3, uit selfsug nie, om die eie primêre voordeel te soek. Of uit ydele eer nie, om raak gesien te word deur ander nie. Maar in nederigheid moet die een die ander een hoër ag as homself. In nederigheid moet die een die ander een hoër ag as homself. Dit beteken dat jy ag die een wat langs jou sit hoër as jouself. En die een wat langs jou sit, ag jou weer hoër as hom of haarself. Dit stel ons op 'n baie besondere plek. Dit beteken in die praktyk dat die een wat met 'n beter kar ry, ag die een wat met die skedonk ry, hoër as homself. Want dit gaan nie oor waar jy ry ons nie. Dit gaan daaroor dat ons vasgemaak is. Onthou van waar af het ons gewerk. Hierdie word van daar af gewerk en nie van hier af nie. Julle moet nie elkeen, vers 4, net na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Natuurlik vat hy ou verantwoordelikheid vir jou belange, maar het gaan nie meer in hierdie saak daaroor dat het gaan oor my eie voordeel. Ek soek nie net my eie voordeel in die lewe nie. Ek kyk wat kan ek beteken vir die een wat langs my is. Vir die wat saam met my in die gemeente is. Wat saam met my in die liggaam van Christus is. Jy sien, om hierdie type uitdaging te kan aanvaar, beteken dat ek myself, my ou natuur, my eie ek neerlê. En sê, Here, ek kies U. Om uit U uit te leef. En vanaf U af te leef. Geweldige uitdaging. En dit strook nie met die ingesteldheid van die wêreld nie. Die wêreld klop nie hierdie. Hierdie is nie 'n pad wat die wêreld kan loop nie. Want hulle is nie een met die een nie. En dan kom ons by die motivering vir dit alles. En hierdie motivering, soos iemand gesê het, this does not only take things next level, this takes it to the top level. Hierdie vat dinge heeltemal na die boonste vlak. Vers 5. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Die een wat gekom het om in ons plek te kom staan. Die een wat kom mens word het, om daar waar ons as mense wat geskaap is na Godse beeld, waar ons die bal laat val het, om te kom oordoen vir ons. Te kom leef die lewe wat ons moes geleef het. In vers 6, hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Wat bedoel hierdie vers? Jesus wat daar in die heerlikheid van God was, wat in die regterhand van die Vader gesit het, self God, wat gesit het daar in die absolute heerlikheid, was bereid om daardie posisie prys te gee. Die woord wat ons in die Grieks kry vir hierdie woord wat vertaal word met roof geag is die woord arpakmos. En hierdie is tipies die aksie van 'n grypdief om gierig vas te klem. En jy kan jouself indink iemand wat iets gegryp het in 'n skare is en hy klem dit vas
zodat niemand anders het bij hem afvat nie en hy verdwijnt. Jesus het nie hierdie kom vastklem, hierdie positie, en gesê, ek is nie bereid om dit prijs te gee nie. Nieuwe vertaling lees, hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelijke wijze, nie beskou as iets waarin hy moes vastklem nie. Die ESV en die NASB lees ons, who, though he was, or he existed, in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped. Hij was bereid om het prijs te gee. Vastlem, graasgesindheid, staan in contrast met daardie gesindheid wat ons krijg in vers 3 en 4. Nou kom ons probeer hierdie uitdaging net voor ons bykie na ons eie prentjie invat. Kan een mens denken hoe sal het wees as daar van jou verwacht word om die bordkos wat jy elke dag eet, prijs te gee? En dan iemand anders af te staan wat in jouw plek elke dag het droë broodje eet en dan in julle ruil uit met mekaar en hy kry die bordkos wat jy elke dag eet en jy eet 'n droë brood. En nou vir die meeste gevalle gaan ou dalk sê okay, ons kan dit doen. Hoe lang gaan ons met hierdie reëling aanhou? Nee, vir jare. Regtig? Ek weet hom nie. So dit beteken, dit is een klein ietsie. Dit vergelyk in werkelijkheid nie eers met wat Christus vir ons gedoen het nie. Hy het daar die posisie van absolute heerlijkheid prys gegee. En dit nie beskou as iets wat hy moes vastlem en sê, maar ek hou vast aan hierdie nie. Hy sê nie, ek is bereid om het prys te gee, waarvoor? Om daar die klomp, wat my nie lief het nie, wat vyandig is teenoor my, om hulle te kom haal. En nou sê Paulus, wanneer ons praat van dat ons mekaar moet lief hê, dan sê hier is die maatstaf. Hier is van waar af ons werk. Vers 7. Maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in die gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verder verneder, deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja die dood aan die kruis. Absolute gee gesindheid, ware liefde. Vers 9, daarom het God hom ook uitermate verhoog, en hom een naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie, van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely, dat Jesus Christus die Here is tot heerlijkheid van God die Vader. Wanneer ons bereid is om onszelf te verneder, wanneer ek met diezelfde gee gesindheid kom, sal God ons weldra verhef en verhoog. Daai los ons in sy hand. Kom nie hier om my eie eer te soek nie, kom met die gee gesindheid. Hoekom sal ek dit doen? Omdat God se ware liefde in my is. Dit is van waaraf ons werk. Ons gaan kyk bietjie na Johannes 15, so as 'n kruisverwysing. Dis die bekende gedeelte wat gaan oor dat Jesus die wingerdstok is en ons die loot en die Vader die landbouer. Nou lees ons verse soos in vers 4 en 5, bly in my soos ek en julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so ook nie julle as julle nie in my bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As ek wil lief hê soos wat hy lief het, het ek nodig om in hom te bly. Vers 8, hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. Nou hoor mooi vers 9. Soos die Vader my lief gehad het, het ek ook vir julle lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. En dan gaan hy aan, en hy sê, as julle my gebooie bewaar, met ander woorde doen wat hy sê, saam met hom beweeg, en eenheid is met hom, nie eiesinnig nie, sal julle in my liefde bly, net soos ek in die gebooie van my Vader bewaar, en in sy liefde bly. Dit het ek ook vir julle gesê, dat my blydskap in julle kan bly, en julle blydskap volkome kan word. Dan vers 12, dit is my gebod,
dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Nou wat sien ons hierso? Vers 9, soos die Vader vir my lief gehad het, so het ek julle lief gehad. En nou sê hy, soos wat hy vir ons lief het, so moet ons mekaar lief hê. Maar hoe lief het hy vir ons, soos die Vader vir hom lief gehad het? Wat beteken dit? Dit beteken dat ons mekaar moet lief hê, met diezelfde liefde wat daar is tussen God drie enig. Dit is dit wat ons anders maak as die wereld om ons. Want hoe kan jy lief hê, soos wat die Vader die Seun lief het, as God se Gees nie in jou is nie? Maar as ons die voorreg het, dat God in ons woon, dan sê hy, nou kom hy lief. Want dis waartoe ek jou geroep het. Jy is gemaakt na my beeld, jy is gemaakt om te wees, soos wat ek is, om my te weerspeel, hy dan lief, met diezelfde liefde. Kom ons gaan maak het draaikie in Johannes 13. Hierdie was net nadat Jesus die disippels se voete gewas het, dan sê hy, as ek dan die Here en die Meester julle voete gewas het, is julle ook verplig om mekaar se voete te was. As julle hierdie dinge weet, salig as julle dit doen, vers 17. Daarna het hy sy verraaier aangewys, Lukas is uit, Judas Iskariot is uit, en dan lees ons, en toe hy, dis nou Judas, buiten was, sê Jesus, nou is die Seun van die mens verheerlik, en God is in hom verheerlik. As God in hom verheerlik is, sal God hom ook in homself verheerlik, en hy sal hom dadelijk verheerlik. My kinders, nog een klein tydjie is ek by julle. Julle sal my soek, en soos ek vir die Jode gesê het, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. So sê ek ook nou vir julle. En dan vers 34 en 35. Een nieuwe gebod gee ek vir julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle mekaar ook lief hê. Hieraan sal allemaal weet. Hieraan sal die wereld weet, dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Nou kom ons terug by dit wat Paulus gesê het. In een tyd van vervolging, in een tyd van vaststaan, in een tyd van voorzichtig wees vir dwalinge, kom hy en hy sê, kom wees lief in mekaar. Nie met die liefde wat uit jouself uitkom nie. Daarom begin hy met, gaan kyk waar is ons vastgemaak. Aangezien daar een sekerheid in Christus is. Aangezien jy die liefde van God ken. Aangezien God se Gees in jou werk. Aangezien jy een veilige plek in hom het. Kom hy dan lief soos wat God jou lief het. Hoe lief het hy ons? Dat hy bereid was om daar die plek prijs te gee, om hier te kom. En daarom, net soos wat Jesus nie daarop ingestel was, om sy eie voordeel en sy eie gemak te bereik het hierdie sake nie. Maar om self kom gee het, kom die opdrag nou, kom met die gee gesindheid, teenoor mekaar. Wat beteken dit in die praktijk? Sien hierdie liefde, wanneer ons mekaar lief het op so'n manier, dan bied dit 'n veilige plek. Plek waar nie allerlei oordeel en veroordeling is nie, plek waarin daar nie nydigheid en afsydigheid is nie. In hierdie veilige plek kan ek myself wees tussen medegelowiges wat my onvoorwaardelik aanvaar. Nie op grond van wie ek is nie, maar op grond van die een wat in ons is. Dit gee 'n veilige plek van om te kan groei in Christus. Wanneer ek sukkel met oorwinning, het ek 'n veilige plek. Dit gee vir my ruimte waar ek kan vra vir gebed, waar ek die gawes kan beoefen, waar ek self kan bid vir iemand anders as 'n genesing. Waar ek kan kwesbaar wees, waar ek kan oop wees, want wanneer ek naby is, dan maak ek myself oop. Waar omgee vir mekaar?
wanneer daar siektes is, wanneer daar problemen en uitdagings is en onzekerhede, en mis daar weer vir mekaar. En dit betekent dat ik zal onthouden om volgende week te vragen. Hoor jy het laatste keer van mij gesê van hier die zaak en die familie, hoe gaan dit? Ik het onthouden voor jou te bid. En ik weet ons val partijker daarmee, maar binnen hier die liefdeseenheid is daar zelfs ruimte vir wanneer ons opslip met die dingen. Want ons groei saam. Die liefde kom ook niet met, ja maar wat, vandaar die keer toe jy gesindheid nie. Kom met ware vergifnis. Ware vergifnis loop saam met die liefde. En as ek nie wil vergewe nie, het ek nie waarlik lief nie. Hier is nie so seer een ingesteldheid nie. Of tenminste een gevoel, dit is een ingesteldheid van die hart. Dit werkt niet net met ek voel so of ek voel so nie. Dit is een hartse ingesteldheid, wat vernieuwe geraak het. Maar het betekent aan die andere kant niet dat daar een onverskillige oorsien is van fout en verkeerd nie. Ons het hoop voorbeelde selfs in die Nieuwe Testament waar mense aangespreek was. En terechtgewys het wanneer hulle verkeerd was. Maar binnen hierdie liefdesverhouding is een deel daarvan. Want ik wil niet graag zien dat je ergens een verkeerde pad loopt. Nie. En jij wil het ook niet graag zien van mij. Daarom helpen ons mekaar. Hier is ook niet iets wat werkt vanuit een schuldgevoel. Of een verantwoordelijkheidsgevoel. Het is iets wat werkt vanuit die bron. En God is die bron van liefde. Hier is een verhoudingszaak. Waarin ik in een verhouding met God sta. En omdat hij mij lief het, het ik ander lief. En hoe beter ik hom leer ken, en hoe meer ik zijn liefde beleef, hoe meer kan ik het gee. So wat kan ons doen? Besin oor Godse liefde. Gee jezelf tijd en ruimte om met God bezig te wees en sê, Heere, help my om te verstaan dat hij mij lief het. Van hy liefde. En jy doet toe. So baie keer gun ons onszelf net niet om op die manier liefgeheet te word. Nie. Ontvang dit. Weet dat hy jou lief het. Glo dit. Laat toe dat hy jou oorweldig met sy liefde. Onthou dat Christus aan ons gegee was toe ons nog Godse vijande was. Hy het vir ons kom sterf, nie omdat ons vreselijk danig naby aan hom was nie. Maar juist toe ons ver van hom af was. God het ons werkelijk lief. Hy het jou ewiglik lief. Gemaak jou thuis in die liefde. Vra dan vir die Here om jou te help deur sy gees, om ander op daardie manier lief te hê. Sê Here, ek wil nie kom terug lief hê. En ek wil my broers en my sisters om my kom lief hê met daardie liefde wat u vir my het. Kies om ander so lief te hê. Nie wacht vir die gevoel nie. Werk in die een wat het gee. Steek ook my hand in aan jou boesem. Begin maar met myself en sê, Here, ek herken. Ek het nie lief soos ek moet hê nie. Ek skiet so ver te kort. Gaan verneder jou oprecht voor die Here. Bely oprecht. Maak recht waar nodig is. Maak ook recht met waar het nodig is met die wat om jou is. Daar is die ou gesegde van to keep short accounts. Moenie dinge wat 15 jaar terug gebeur het, teen iemand hou nie. Vergewe dit wat 15 minute terug. Ja, partij keer beteken het, ons moet dinge recht maak met mekaar, en met mekaar praat oor dinge. Maar kom ons doen het in daardie liefde. Gaan kyk weer wat sê die Here. Wat behels hier die uitdaging van Filippense 2? Gaan kyk weer daarna. Gaan kyk weer van waar af werk dit. En wie is ons maatstaf?
Hou aan om vir jouself te bid, hou aan om vir jou huisgesin te bid, hou aan om vir die gemeente te bid. Ons het al een paar keer die opdracht gekry, wanneer ons saam gebid het om te bid vir die eenheid in die gemeente, sodat daar nie onderlinge verdeeldheid of tweedrag kom nie. Dit is krities belangrik. So kom ons bid saam. Here, ons staan in afhanklikheid voor u. En ons wil vir u kom sê so baie dankie dat u ons so lief het. En ons verstaan dat ons opgeroep word om een verskil te maak in hierdie wereld. Om liefde hê soos wat u lief het. Daar is so een hinkering, so een verlange in hierdie wereld na iets wat regtig die moeite werd is. En die mense gaan soek dit op allerlei verkeerde plekke. Vastigheid en zekerheid. Maar hulle bly leeg. En ons ken u. Here, ons ken die een wat liefde is. Ons ken die een wat vir ons sy liefde gewys het. Ons ken die een wat sy liefde verklaar het. Help ons dus om mekaar onderling op daardie manier lief te hê, sodat ons teenoor hierdie wêreld kan wys. Dat die mense om ons sal kan sien. En dat hulle kan sê, maar ek sien 'n plek waar mense mekaar regtig lief het. Nie net in woorde nie, maar ook wat hoe hulle teenoor mekaar optree. Kom wys my eie hart vir my. Ag en Here, ons erken. Ons eie harte, ons skiet soveel keer so ver te kort. Soveel keer gaan het maar net oor myself en my eie voordeel en my eie eer. En ek kom kies net op nuut weer om myself neer te lê. En Here, ek wil graag opgewonde raak oor dit wat Jesus gedoen het. Dat hy bereid was om daar die plek prys te gee vir my. En om daar die plek prys te gee vir die een langs my. Help ons om te besef die kosbaarheid daarvan. Om u te mag ken. En om mekaar liefde hê. Op hierdie manier. Ag en Here, u woord is so vol liefde. Daar is soveel plekke, ons het nog nie eens gedink aan 1 Korintiërs 13. Daar is soveel dinge waarin die maniere wat u vir ons verder kom verduidelik. Help ons om met 'n oop oog te lees in die woord en onder die besef en die indruk te kom van die liefde vir ons. Vat ons op hierdie pad. Ons bid daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag dan afsluit en God se seën kom afbid oor jou. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees. Amen.